Ons kyk nog gou later asseblief. Is al ons kindertjies hierso? Hier kan julle vir 'n boom lees. Nee, en ek was sterk in die laerskool as daar iemand is wat 'n boom is gewees het, dan se kyk. Ek was altyd 'n boom in die konsert gewees. Is daar niemand van julle wat 'n boom wil wees vanoggend? Ek gaan vir julle 'n piesang gee as jy die boom wil gaan wees vanoggend. En jy, kom. Jy kan vir die boom wees. Ek gaan sommer so 'n bietjie praat met Raidina. Jo, vakansie is lank gelede. Ek moet net weer mooi in jou linkeroog kyk wat is jou naam. Ons gaan volgens ons 'n bietjie kyk na die 10 gebooie. Ken julle die 10 gebooie? Mag steel nie, mag nie afkyk nie, mag nie afkyk nie, mag nie jaloers wees nie. Eer jou vader en jou moeder. Wees te God lief hê. Eerste 4 gaan oor God, ander 6 gaan oor ons as mens. Word opgeteken in Eksodus 20, Deuteronomium en dan 'n weer verkorte weergawe in Matteus. Ons sukkel om die 10 gebooie na te kom. Sê hulle maar jy mag nie steel nie. Maar ons wil dit nakom. Julle wil ons gehoorsaam wees of wil julle ongehoorsaam wees? Wil julle luister van mamma, papa, die juffrou en die meneer of wil julle nie luister nie? Wil julle nie luister of dink julle nog, wonder julle nog oor watter opsie julle gaan volg? Maar ons is veronderstel om te wil luister, ons is veronderstel om te wil gehoorsaam wees, né? So nou is Riley vir my, hy is 'n piesangboom, ek het 'n piesangboom in my tuin. Oeps. Ja, kom hier, kyk op Riley, op die Facebook skerm, dat sy sy regs is. Maak op, sprei jou arms so, jy is by piesangboom. Waar is die piesangboom? Het jy piesang in winkel? In een hand was hy, waar is hy? Ok, hier is my piesangboom by die huis. Ek hou van piesangs, want as ek gaan stap, dan weet ek gewoonlik 'n piesang. Maar as ek so 'n bietjie begin bruinerig raak, dan hou ek nie van daai tekstuur nie, dan is hy net bietjie te papperig. Ek hou nie van 'n papperige ding nie. So, hier is my piesangboom. En die piesangboom dra wat se vrugte? Wat vrugte dra op piesangboom? Nie julle nie. Wat se vrugte dra op piesangboom? Piesangs, welkom, goeiemôre. So nou dra ek 'n piesangboom. Ek dra piesangs, ek is 'n piesangboom. En ek besluit op 'n stadium in my lewe, ek wil nou gehoorsaam wees. Ek wil die regte ding doen. Ek wil nie meer jok nie, jok vir my. Ek wil nie meer die boelie by die skool wees nie. Ek wil nie afkyk nie. En ek wil my huiswerk doen en eintlik leer vir eksamen. So daai goeders, ding is, gooi ek nou weg. Ek wil nou begin reg wees. Nou maak ek so. Hier is 'n appelboom. Jy is nou 'n appelboom. Wat is so aan die straat? Ek doen so. Daar is hy. Hier is 'n appelboom. Wat is appeltjies? Maar wat se boom is hier? 'n Piesangboom. Kan 'n piesangboom appels dra? Nee, maar wat doen ons as mens? Wat doen julle kindertjies? Ek gaan nie daai goeders doen nie. Ek gaan nou reg lewe. Met ander woorde, ek verander my vruggies na 'n appeltjie toe. En julle sê vir my piesangboom kan nie appels dra nie. Met ander woorde, hierdie piesangboom dra wat? Dooie appels. Gaan die appels groei? Nee, want ek vat 'n groot appel en plak hom aan die piesangboom. En dan lyk dit vir my en dit lyk vir die ander mense, wow, hierdie ou dra appeltjies. Hy praat die waarheid, hy doen die regte ding, hy sê die regte goed, hy kyk nie af, hy leer vir skool, hy luister na mamma en papa. Hy sê asseblief en dankie, hy sê al die goeie. Maar wat is hy? Nog steeds 'n piesangboom. Met ander woorde, ons kan nie goedertjies by ons sit om ons te rotsyn nie. As ek in 2 Korintiërs 5 vers 17 staan daar, wie in Christus is, is 'n nuwe mens. So met ander woorde binnekant, hartjie, vat die ou hart uit, hart van klip en sit een van vlees in. Vernuwe my denke, Romeine 12, sodat ek dan die regte vrugte kan dra wat by 'n Christen pas. Kan jy altyd pas? So al bly hy 'n piesangboom, verander God hom binnekant en hy kan piesangs dra, die vrug van die Gees. Let op, nie die vrugte van die Gees nie. Ek het 'n klein woord as iemand praat van die vrugte van die Gees, dis die vrug van die Gees. So met ander woorde, 'n piesangboom verander binnekant. God vernuwe ons. Die Bybel sê jy is 'n nuwe skepsel, 'n nuwe mens van binnekant af. Jy kan jouself nie change nie. Al wat jy kan doen is om te sê, Here, ek neem U aan as my persoonlike verlosser en saligmaker. Here, ek het U lief. U is die eerste liefde in my lewe. As ek weet ek gaan U tevrede stel, dan gaan ek almal anders tevrede stel. Is dit reg so? So moenie change van buite af nie. Moenie 'n piesangboom wees en 'n appel dra nie. Vra vir die Here, Here, verander my hart, verander my denke, dat my denke in lyn is met U, dat ek doen wat U wil hê. Maak my 'n nuwe mens. Ek kan myself nie maak, ek kan myself tot in. Reg so. Kyk, jy kan nou die piesangs vat en vir jou maatjies gaan uitdeel en daar's appels ook wat jy ook vir hulle kan uitdeel. Baie dankie. Terwyl hy self gaan uitdeel daar, julle moet vir mamma en pappa sê, hulle moet my bel. Want hierdie kwartaal gaan ek by elkeen van julle huis uitkom, gaan op die vloer sit en Bybel lees en ons gaan bietjie gesels om te kyk of jy dalk bietjie hulp nodig het in ons gesels sommer net oor jou gunsteling storie. Okay, so gaan julle vir mamma en pappa sê dat ek bel, dat ek so bietjie daar by julle op die vloer kan sit en kom Bybel lees. Hemelse Vader, U het ons gemaak in die moederskoot, Psalm 139 het U ons gevorm, Here. Ons kan onsself nie nou ook verander nie. Ons kan nie nou onsself van chop and change met mooi vruggies en mooi koekies wat van buitekant af kom nie. Here, soos wat U met die kinders gepraat het, hy wat in Christus is, is 'n nuwe mens, 'n nuwe skepping, praat die 2020 vertaling van. Maak ons nuut, Here, deur U liefde. U is die pottebakker en ons is die klei, Here, ons wil dit dra wat U vir ons aan binnekant af wat uitstraal na buite toe. En nie van buite na binne toe om ander mense te impress of te dink of te laat sien hoe mooi en goed ons is. Here, verander ons van binne, vernuwe ons dat ons U skepings, nuut skepinge kan wees. In Jesus naam, amen.